Oké, kan jy my nou hoor op die stream? Okay, gaan nou hoor as jy praat, as jy met 'n bietjie te luid. Ja, is reg. Okay, ek het nou my mic aangesit, so kyk. Okay. Sê as ek jy hoor. Jy is nou op een Bitcoin getrik hier by my. Cool, shop. Okay, buddy. Okay, bye. Bye. Okay. Ons begin. Okay, so moet nie worry oor wat nou hier aangaan nie, so waar ek my goeders rondskrap en goed net. Kom ek praat 'n bietjie oor inventory. So jy het in-game geld. So jy het euros, dollars, en dan jy, hulle noem het roebels. Ons my roebels. 31 miljoen roebels. So dis nogal, dis baie, maar ons is met miljoene, ons 100 miljoene, 200 miljoene. Die hoogste wat ek gesien het is 200 miljoen. Maar maak jy ook, daai is oor as my nou geld. Maar kyk, my inventory is ook al 'n bietjie, my inventory is baie mekaar, maar ek het dit nog nie, sien jy begin dit beter raak, maar ek het nog, ek, so gewoonlik het ek my, okay, so, jy het money cases, waar jy geld in sit, sien jy soos hier so. Hierdie een is vol. So het so'n money case vat 25 miljoen ek dink. So jy is 500 stacks. So dan ek skuif het my net en dan los ek my net vir my so'n bietjie daar as ek werk daar op. Dan vat het hier uit, dan vat het nie hier, dan disomenteer het nie my fucking geld. En hier is my euros, daar is my my dollars. Dan het ek, okay, so jy kry verskillende editions. Okay, kom ek remove hierdie. Oké, okay, so ek het begin met hierdie ene, daai ene daar. Daai ene. Dis die een wat ek mee begin het. So hierdie jou gamma container is sien so, ja, ek het dock taxi binne, so maar ek gebruik dan nie hierdie ding. Jou gamma container is so jy kry 'n kleiner ene. Kom ek wys jou vir die standard edition. As jy standard edition gaan. Ek wonder of ek dit gaan kan kry. Maak dit. Kom maar kyk of ek jou kan wys. Special items, nee. Special equipment. Is hier by gear iewers. Secure containers. Sien jy die enetjie? Dis die een as jy 'n standard edition het. Sien, eintlik nie. Hier is nog groot. Sien jy hierdie 4 blokkies? 1 2 3 4. Dis wat jy mee begin as jy 'n standard edition het. Dan as jy die beter edition koop, dan kry jy beter en as jy die ultimate edition koop, dan kry jy daai ene. So as dit 6 so 9 blokkies. So wat jy hier in kan sit is jy kan bitcoins insit, jy kan grenades insit. Maar waarvoor ek het gebruik is vir sleutels. Kom ek al hierdie net hier uit. Sien ek kom maar game. So jy het sleutels. Oké, okay, ek het hierdie goed is so 1 punt iets miljoene sleutelhouer. Wat sou dit maak? Kinders is nou nodig. Ha? Korter het ek nie wat gedruk nie. Okay, hou aan, ek snou terug vir u.
Okay, wat is, ek is terug, stuur my net een WhatsApp as jy my nog kan hoor en alles nog right is, maar asjeblief, wat ek het weet. So jy het, wacht tot jy stuur voordat ek nou. Ok, so, ons is nou by die gamma, wat jy alles al kan insoet. Ja, nee, sy hart is nou gebreek. So wat ek in my gamma sit, soos, dan krijg hierdie ene, nee, dis jou laaste, dis jou EOD edition wat ek het. So jou inventory size, hierdie, grootte van alles wat ek jy nou hier wees, hierdie blokkies, al hierdie blokkies, is groter as die standard edition. So ek denk jou standard edition stop omtrend hier rond. So ek krijg al hierdie extra spasie by. So jy standard edition stop hier, so jy het net hierdie stuk wat jy mee werk om al jou goeders in te soek. En ek sê seker hoe groot dit is nie, maar dit is. So, dan sê jy, ek het hierdie ene nou. Hallo? Ok, nie, hy is terug. Ja, is hy gemute? Ek is seker, jy is nou weer reg. Oh, ok, sharp. So, ok, so ek het hierdie, ek het hierdie groot gamma. So jy sien, dit is 3x3, so dit is 9 slots. Dis wat ek het, of dis wat jy kry as jy EOD het. Maar, ek het hierdie ene. So jy sal sien, hy is, hy is 4x3, so is baie groter, hier is baie, hierdie ding help baie in die game. So wat ek gewoonlik hier inpak, ek pak my sleutels in, hierdie is vir een specifieke map, die sleutels, hierdie is customs, dis is specifieke map, wat ons nog al redelijk baie speel, is lekker map. So jy het sleutels, soos jy het een makroom, waar daar altyd nice goeders inkom, maar allemaal jaag altyd vir die makroom, dan het jy gewoon normale sleutels, factory, USIC, so ek hou geld ook hier in, omdat ek hier, as ek geld in-game kan, ek gooi ek het net hier in, maar daar, op die maps is daar ook car extracts en goeders, so ek gebruik geld om te car extract. Kom ek al hierdie uit. Vaseline, jy krijg gold star, kom ek kyk of ek hier enige iets het. Ok, so jy krijg gold star, wat baie dier is, maar ek kan het nou hard doen, want ek het hier vir ook my geld. Want jy Vaseline, jy die, en jy het jou cheaper weergehou, wat nice is ook om te hard loop. Elke ding, jy doen maar net sy eie ding, soos hierdie is vir... hierdie hou vir 170 sekondes vir pyn. So as jy met jou skiet, kom en sê jy skiet jou been en jy breek jou been, drink jy een van hierdie pille in-game, terwyl jy daar fight of whatever, en dan gaan het jou pyn bykie weg, maar jou blek gaan nie weg nie, maar jy kan nog steeds, dan kan jy begin rond hardloop jy, maar dan limp jy, en dan, of hy kry seer, so jou lichaam kry dan verder seer en goeders. Hierdie ene hou soos, hoe lang hou hy? 600 sekondes, sien jy so. Is dit net beter? Die ene hou 500 sekondes, maar hy vat minus 5 hydration. Die ene geef jou minus 2 energy, minus 2 hydration, hou jou 500 sekondes. So wat ek like om te doen is, ek hotkey somme altyd al hierdie goeders. Dan het jy normale meds. So jy het pijn meds, so jy het splints.
wat uit 5 uitkom, en dan jy, wat jy ook 1 kan dra, sien jy, dis 'n splint. So dis 'n ding wat jy om jou been, soos jou been gebreek is, of jou arm, of whatever. Hierdie een is net uit 5 uit, so ek kan hom 5 keer gebruik. Soos ek hom uit daar is. Dan kry jy verskillende stims. Stims gaan ek jou nou nie rarig verduidelik nie, dis ons inkom as jy speel. Hierdie Helio over time. As jy speel, maar nadat hy uitgehardloop kry, soos 'n tunnel vision, jou screen raak so swart en maak 'n sirkel en goeters. Sekere stims, hier's adrenaline, dan kry jy so blou stim wat jou wat jou white meer maak, hier ene. Hier's baie goeters om te koop en is baie. Dis ek gaan sê is ingewikkeld, maar is glad nie ingewikkeld. Net as jy die game weet, is dit so. So dan jy, kom ons, daar is al jou pyngoeders, maar ons later in die pyngoeders, ook na wat jy nice is om te hardloop is 'n morfine. Hy bypass nou net hierdie, maar is 'n morfine wat jy inspuit. So hy help ook. Meds, kry jy verskillende tipe meds. Wonder of ek... Ok, ek het. So, jy het so grootte wat 1800 meds vir jou gee. Maar dis baie moeilik hierdie ene, want waar sit jy om, verstaan jy, jy kan hom net daar sit, of jy kan hom in jou backpack sit, kom ons het 'n backpack op, dan kry jy so my backpack, dan sê jy kry jy backpack, ok, so jy het 'n backpack op, so dan kan jy hom in die backpack sit, maar die ding is, jy wil nie rarig met hom in hardloop, want as jy dood gaan, verloor jy hom, is hy weg, kan, maar jy kan hom weer terugkry nie, so maar, hier binne, enig iets wat jy hier binne sit, kan jy dood gaan, jy kan, whatever, jy sal dit nie verloor nie. Dis is jou gamma, dis jou secure location, secure container, waar al jou goed in hou. So, dis ek om al my sleutels in is, want ek wil nie my sleutels daar sit en in ride gaan, en gaan door en verloor ek my sleutels nie, alles. So, dis ek om ek hier sekere goed is hier, soos jou meds en goeders. Meds is makkelijk om te kry, maar, dis nou, ja, meds, sê ek kan hierdie med uithaal, ek het nie pijn nie, maar is altyd goed om extra meds te hê, want ek vat altyd so, ek maak altyd so, vat die med, daai painkillers, en dan het ek nog extra painkillers in my sprint. Hierdie is 'n survival kit. Nou hierdie is nou hierdie patch ingebring, last patch het ons dit nie gehad nie. So as jou been geblek is, dan, hoe kan ek sê, jou, dan limp jy, maak ons ook wat nie, maar as jy painkillers dan hou, as jy begin hardloop en goed kry, jy seer. So hier repair die black leg, so jy prepare hom tot by 1%, en dan roep hy helium net weer, maar dan is sy durability, soos kom ons sê, jou been is 65 health, dan as jy hom CMS het, survival kit het, dan is hy soos 50%, verstaan jy, as jy hom nou weer oorgeheel het. So, dan kry jy nou jou verskillende survival, saloe, is 400, hier is die baie na bestes wat hy is, is hy net 1 slot, alles gaan oor slots in hierdie game, Tetris, papa. Hoe min spasie is moontlik jy kan uitvat, hoe baie meer spasie het jy om goeders in te pak en terug te bring uit. So, maar, omdat ek nie nou worry nou, hardloop ek pistol en sniper sommer, verstaan jy, maar as ek begin game sou gewees het, sou ek pistol gelos en die sniper gehardloop het, as ek die pistol optel, sit ek hom maar aan en ek bring hom uit, ek sou kakker armor gehardloop het, ek sê wys hoe ek sou gehardloop het van die begin af, ek sal nou kit opmaak, en dan kry jy, so ek het die meds nou gesê, jy, ok, so, dit is ook 'n belangrike ding, actually in die game, pyn, nee, meds, ok, so ek maak koop sommer gegaan, een van daai, so, ek sê nou duidelik oor die, as hier daar is die morfine, dan is die painkillers, dan is die splint, hier is die CMS wat jy, CMS is 5 out of 5 wat jy jou bene kan repair, so jy het 5 kans om jou bene te repair, dan is hy klaar, die ander wat ek het is 15, so is hy baie beter en hy is bykie groter, maar dit maak nie saak nie. Dan kry jy kaartjies, hy is 220 uit, hierdie is maar 100, hulle, ons noem die cheese, dit is een cheese. Hierdie is net craftable goeders, dit hoef jy nie nou te veel, die sugar lunchbox, dit kan jy eet, dit kan jy eet, dit kan jy eet, dit kan jy eet, jy wil, dit kan jy eet, dit kan jy drink, daar is soos, kan jy slimming case, daar is een pistol case, maar ons sal nou by die box in goed uitkom. So ek het nou cheese gekoop. So hier is 'n cheese, so dit is ook maar sal uit die 100 uit, 100 uit 100, so dit kan jou heal, soos my lim is, daai is 35-80, whatever, sal jy, so ek kan 100 gebruik om daai te heal, dan tik wat, 25 oor, 35 oor, sorry,
want ek 35 oor op hierdie cheese. Maar wat die cheese nou nie goed is nie, so in begin game sal ek so hardloop. So jy nou wees, ek gaan nou, kom ons doen 'n begin run, dan kan jy verstaan waar ek vanaf kom. Van daai. Ok, dis hoe ek gewoonlik hardloop in 'n begin game. So, kom ons haal al hierdie kap uit. Want ek het niks ekstra nie. Ek het my stil so. Ek sit my painkillers daar. Ekstra. Dat my splint. So ek het klaar healables hier. Wat ek sal doen is ook een van hierdie insit. Want in die begin van die game het jy fucking, ek dink 100,000 of 'n miljoen, nee, 400,000. Het jy net 400,000. That's it. 0,0. Alles. So jy het 400,000. Jy het niks meer nie. Jy het 'n paar goedjies in jou inventory. So jy het 'n paar van die, ek dink jy het 9 of 8 pistols. Jy het 1 AK. Jy het water, jy het kos. En ek dink dis omtrent dit. Jy bullets, sulke goeders. Maar jy het niks massive nice wat jy het nie. So jy moet spaarsame werk met van die begin af. Hier later game as jy begin geld en groot geld en nie meer worry oor geld nie, maar net wat 'n fok jy wil. Want jy sal ook sien jy gaan, ek sê guarantee 1000%, jy sal gear, hulle noem dit gear fear. Hier is jou beste armor op die oomblik, sleek armor. Maar hulle soek 600 en 600 as jy wil trade, maar jy kan dit koop, maar ek dink hy soos 500,000 rubles, net vir die armor. So dit is 'n baie duur armor. Hier is ook 'n baie goeie beginning armor, pakke armor. So ja, dis kom ek sê, as jy hierdie goed kry, begin wipe waar jy ou se geld het en goed nie, gaan jy dit nie wil gebruik en jy wil dit nie graag verloor nie. Dis gear fear, wat jy eintlik nie moet het nie, jy moet, as jy dit het, vat dit, moenie bang wees nie. Want jou survival rate skuif klaar baie meer op, en jy het beter armor op, jy het beter helmet op. Al sulke goeders, maar dis maar jou brein is maar net 'n fok op. Jy het grenades, jy het baie goed, jy moet maar WhatsApp sê as jy iets wil vra wat fok ek jy moet sê, want ek spring maar rond so tussen die goed. Omdat ek nou, want daar is so baie goed, ek sal heel dag hier sit en jy wil verduidelik. Kom maar waar ek met, waar ek nou wat jy afgegaan het van die meds af. Jy het IFAC wat goed is, maar dan het jy cheese en bandage. So in die game kan jy, iemand kan jy skiet, ons in die arm, of in die bors, of in die thorax, of whatever, van sy been. Dan kan jy kan bloei, 90% van die time gaan jy 10-10 in bloei in een van jou parte of ietsie. Dan gebruik jy bandage, om net die bloed te stop. Dan gebruik jy jou cheese om te heal. Maar wat nice is van die, daai, hy stop die bleeding en hy heal jou. So hy stop eers die bleeding en dan heal hy jou, verstaan jy? So dis 'n 2-in-1. Dis 'n 2-in-1. Dis wat nice is van daai. Dis kom die ouens dit hardloop. Maar stop begin game sal ek net so hardloop. Jy het nie meer as dit nodig nie, want jy kan survive. So 4 en ek slot hom op. As dit hotkeys, so jy sien hulle gaan na my hotkeys toe. Jy kry verskillende vests. Vest is net vir spasie, met niks met armor uit te waan nie, maar jy kry armored vest. Dit is nie daar nie, soos hier is 'n TV110. Maar kyk die verskil tussen spasie wat ek het. Sien, ek kan 'n helmet hier insit ek wil. Ek kan lekker loot hou. Maar beginner gaan jy omtrent so lyk, want baie scavs hardloop met dit. Backpack gaan jy nie so lyk nie. Jy gaan daar daai backpack, kyk wat kan 'n backpack sê. Jy kry verskillende size backpack, daar is 'n buite backpack, ook 'n baie nice backpack, dan kry jy hierdie kleiner backpack, wat ek sommer nou vanaf sit, dan kry jy scav backpack, so die scavs wat jy op in die lande kry, en dus spawn met hierdie backpack, of met die ene, so dis net, hierdie ene is meer camo, die rooi steek uit nogal, soos 'n seer tand, my ouwe, as ek in een bos sit, of waver sit, steek die rooi ding nogal uit, jy kan hom sien, so hier is ook een goeie, sien die spasie is nou baie kleiner, maar dan kry jy soos die ding, want nie, daar is die hele backpack, sy spasie, weet jy baie kak nie daar aan sit, verstaan jy? So ja, jy kan nogal, a kak is wel goed daar aan sit in die backpack, maar die backpack is moer groot.
Kom ek haal al hierdie goed uit. Ek gaan niks van dit nou hardloop nie. So ek het my starter kit goedjies, waar ek nou sal opheel. Ek sal meer wou ingevat het, maar ek weet wys hoe dit is actually. Alright, waar gaat ons nou? So kom ek gaan al starter gear. Dis so ek sal hardloop as daar niks is nie. Ons gaan trailer, ons gaan koop gauw bykie lekker cheap helmet, lekker cheap armor. Nou headsets gaan jy nie baie makkelijk kry. Jy gaan het kry, maar het is nie so makkelijk om te kry. Jy kan het nie van die scabs af kry nie, ja, is mooi, is fijn. Guns en goeders gaan ons, ok, so ek het guns kom, kan ons rarig letterlijk die hele dag praat. Jy het snipers, obvious, jy het DMR's, toe. Jy is ook een, het lyk soos een M4, maar is ook een single shot, hy het net een single shot, die stats sê hier so, single fire. Jy kyk maar naar vertical recoil, horizontal recoil, al soeke goeders. Muzzle velocity, hoe vinnig die bullet kan travel. So ons gaan nou nie daar gaan nie, so starter gun sal ek sê, sal ek baie goed in die game hou. So starter sal ek sê, ons sal miskien AK met vat, maar hier is weapon cases in die game, of jy kan het koop. Ek dink het kos, ons kyk wat kos het. Ach, my internet is wonderlik vandag. Anyway, so is 900.000 vir een van die kaste. Maar begin wipe is hierdie goed amper so 2 miljoen. Want dat is light wipe, dat gaan amper wipe. Allemaal gaan fresh start. Daar gaan niks mee oor, is nie een. Allemaal gaan by een begin, soos ek gaan ook weer by een. Ek gaan al hierdie kak verloor wat ek het. Maar is fijn, hulle bring een nieuwe map uit en al sike shit. So is actually baie fun. So hier is een weapons case open. Jy kan, so is een groot spasie het, so jy spaar. Die weapons case is so groot soos hierdie, so jy krij hierdie hele extra stikke by in jou inventory. So sien jy hier so, so die is die weapons case, hy vat maar so stikkie, maar ek kan 5 guns hier inpak, verstaan jy? Hier is my al my AS Wells, slikke gun, my favorite, amper een van my favorite guns, SVD, single shot gun, H case, wat ek denk jy gaan vir ook my wil speel. Dan het jy jou SKS's en jou SA58's. Wat sê die? SA58's is hier binnen, sorry. Daar is jou M700 sniper. Sniper is baie lekker in die game, ek sê jou wees. Pistols. Dan het jy mag cases, mag boxes. Hier is my AK mags. Die is my M4 mags. Jy het 60 dromme. Jy het, oh, hier moet nie, jy wees nie. Jy het 60 dromme. Jy het verskillende 60 dromme, jy het een langer ene, korter ene, dan jy 30 rondes, jy het verskillende 30 rondes. M61's, is alles wat M61 bullets was, soos jou M1A, jou SA58, jou SVD, al die goeders, vat groter caliber bullets, soos een baie groot, is amper soos een sniper bullet, maar nog groter as een sniper bullet. Baie goeie gun, penetration is, dan het ek my Vels en my SVD mags is hier binnen, my SKS mags is hier binnen. Die moet daar wees. AS Vels is fijn, die is AS Vel mags. Dat ek rande mags, net fucking MBX, DVL, Sega 9, SV98 sniper, Mosin, MP5, Glock, 50 rond ek vir a Glock. Wat is hierdie? Ek hierdie PP19. Ja, kan die PP19 wees. Ja, daar is baie verskillende mags. Dan kom jy na bullets. Dit is baie groot rol in hierdie game. Het is bullets. Bullets is een moerse ding in hierdie game. Dit is al my armor wat ek, as ek sien jy krijg, soos is ook een vest, maar is een armor vest, ARF, IK, maar is level 4 armor. Ja, level 4. Klaas armor level 4. Dik net die Torex.
So you see, yeah, change of movement speed minus 7 and change of turning speed minus 4. So it's a goeie vest. It's a mobile vest. AVS, spark a by a nice vest, and that's okay to level 4. Maar lekker pak spaas, ek hou van hierdie op te maak, so jy kan 2 helmets hier insit, jy kan lekker mags hier pak, jy kan grenades hier pak, is ook lekker, so hier had ek helmets en goeders in, en mags, dan kan jy nog grenades en goed pak, so die is armor reeks, jy krijg nog ander armor reeks ook, ek het net nie allemaal nie, jy krijg verskillende, soos hier is een klas 5 armor, ja klas 5 armor, maar hy is zwaar, hy is 13.5 kilogram, dis baie zwaar. Hier is ook een baie goeie armor, want hy protect jou arms, jy tot dit is het ook een level 5, is een baie goeie armor, maar hy is ook redelijk zwaar, 15 kilo's, is baie zwaar. Hulle het die game nou verander so'n maand of twee terug, weet ook, so jy kan nie net jouself overload met enig iets, goed binnen, goed, en daar binnen sit, want jou kilogram hier so, sê baie, as jy oor 50 kilogram, en jy begin loop, drain jou stamina, jou ook stamina, want jy is zwaar. En hoe voor jy op, hoe stariger beweeg jy, hoe meer drein het jou stamina en al goed. Maar dis wat die blauw stem ook goed is, want het boost jou stamina regen met 25% en nog alske goeders. Kijk, kom eens kyk. Jy moet kyk daarna, as jou water uit hard loop, begin jy fucking hel verloor, dehydrate, kost verloor, selfde energie en goed verloor. So, in-game sal jy water en goed kry, as jy op die rechte plekke gaan soek. Sekere plekke, jy het grenade box, waar jy, hulle het nou met die laatste, ek denk 3 maal, 2 maal die grenade box, altyd die goed net oorals gelees, so is dit nogal nice. Jy kreep, soos grenades is beter grenades, hierdie is binnen, en pins waar jy binnen jou haar had gemaakt, hierdie is smoke grenades, hierdie is een F1, so hierdie net een, exploding radius 3 tot 9 meter, 5 secondes om te explode, soos nogal lang, 1, 2, en soos dis is jy allemaal gegooi het, hierdie ene, van 3 tot 8 meter, maar die 3.5, wat beter is, maar die show nou jou beste, maar die goeds baie dier, so die exploding radius 3 tot 9 meter, maar die 2 secondes, maar is 1, boom, so dis baie goed om hierdie te hardloop, maar, hierdie kan jy ook, hierdie kan mense ook baie opfok, jy gooi die ding, hulle dink, ok die ding het ook niks gebeur nie, en hardloop in, en dan blaas hy, want het vat 5 secondes, so kom ek vat net, ek het nou iets vat nie, want het is van nou starter, scav box, al hierdie goeders is, al my goed is al skoon en weggegooi, en ek het nie meer nodig nie, hierdie is alles goed wat jy in raid krijg, piper, diary, relay, magnets, hard drive, DVD's, al hierdie goeders gebruik jy vir jou hideout. Kan jy sien so, ons wil hier wees, ons wil hierdie gun vat gaga. Is wat somme, daar is een standaard, nie helemaal standaard, want ek het vir my grip op hier gesit, so dan kan ek nou soos die ding opsit, en ek het vir my ander muzzle opgesit, maar hierdie is redelijk standaard, buddy. Dis, as jy compare vat hier, is die selfde gun, AK-74, en, nee wa, hier so. Sien, daar is, dis een bykie gekiete gun, nie, die gun en tegen die gun, verstaan jy, as jy kyk na die stats, soos die gun, is standaard, kom ek saai top, bykie ook 6, ek sit dit vir my saai top, skuif ons jou daar, skuif ons jou daar, so, hierin is endurance. Endurance is hoe lang jy in jou scope kan kyk en hoe baie stamina vat het. So, hierin is op 62, hierin is eindelijk beter as die ene. Maar omdat hy nie so baie attachment op, hy maak die gun lichter. Maar, ons kom nou hier so. Horizontal, recoil. 130, 135, 214. So, hierin skop nogal bykie rond. Vertical recoil, op en af. 48, 79, soos een moerse verskil, die bykie recoil wat jy daar kan spaar, help jy om moer baie, hier is AK-70M, hier is AK-70M, sien jy my milliseconds van my patroon is ook stadiger hier, hier is hy vinniger, muzzle velocity, so jou drop van jou bullet, so kan sê jy set jou scope op 100 meter, jou drop op die een gun, op die gun gaan hy laar as 100 meter val,
Die ene gaan hy op 100 meter val. Jy mens baie tens op die fucking story, ek draai het om nog uitvier, maar het maak jy aan saak nie. Accuracies, die is nie, al hierdie gesê, die erg. Die is belangrijk toe, so jy kan voel wat te gaan. Hierin het 60 mag round op, ou, so jy kan nogal planten hou, en hierin het maar 30 mag round op. Ek sê baie groot fan van die site, net weet ons ook om sy op he. Jy kan, soos jy kan, check jy so, jy kan op wat erbij sê, hy pas nou nie. Ek kan rotate met R, kan ek hom pas. Maar, yes, internet. Maar as ek hom fold, kan ek hom ook daar sit, sê jy spaar, dan kan ek. En dan had ek nog twee guns in, en dan had ek nog hierdie rij hoor. As ek hom net so insit, wat ook belangrijk is, as ek hom net so insit, kan ek net nog so gun insit, en dan had ek niks, dan had ek hy vier spaties verloor. So dit help. Ok, so ons het daar so, kom ons unload, unload die mag, unload ammo. Ok, so ammo, is een moeste ding in die game ook, heavy, heavy groot. So jy kry, ons het link search, request search. Ok, so ons het ammo, dis net vir die gun, ok, dis soos net vir hierdie type gun, vir jou AK en AK-74M, jou normale baby AK, nou AK-74U, dis jou klein AK-kie, net bullets vir die gun, so hier is jou beste bullets, daar, jou Golniks, e-Golnik, dis baie baie goeie bullets, maar dis 1400 een ronde. Een patroon kost die 1500 vir een patroon, hierdie houd maar 5 op die market, hierdie is real players wat hulle goed verkoop, dis nie bots nie, dis nie, dis regte mense wat het verkoop online, soos wat ek is, kan ek nou my bullet wat ek gekry het in game, kan ek hier op sit vir enige prijs, sê jy nou hier so checkie, hulle raak die hier hou, dis en een fucking mal BP, mid. Ek sal sê nie eers mid nie, is kak. B's, selfde, ek dink B's is beter as dit, maar mense stry. Hierin het net meer flash damage. Ek wonder wat kan kyk vir jou. Nou, ek sal vir jou anyway die guide stuur, as jy begin speel, sal ek vir jou stuur, wat doen elke bullet. So, bullet het armor penetration en flash damage. Hier is een moerse armor damage. Hy skiet hier level 6 armor, 5 armors vanaf, papa. Maar sy flash damage, ek dink, een bykie laarse kan hy gaan kom. Hierdie ene sy armor piercing is average, maar sy flash damage is ook average, so ek dink hy. Maar jou most common bullet is jou BT. Dis een all-rounder, goeie patroon, hy is nie so dier nie. Hy kan die werk. BS kost wat? 1000. Waar jou Golnik 1006, 1008, daar rond kost. Dank jou FMJs, wat jy nie eens fucking in jou gun wil heen nie. HP, PP, bied al hierdie. PS, die scav spawn met PS. So as jy niks het, first wipe sal jy ons met hierdie begin hardloop. Al hierdie kak, jy wil nie die goed in jou gun heen nie. Dis up to shit, bullets. Kijk wat kost het, 60. Wat kost die 25 ronde, papa. Jy wil nie die goed in jou gun heen nie. Jy gaan net absoluut fokkel doen nie. Niks. So. Dit is nou met elke liewe gun so, met jou pistols, met jou AK's, ach met jou kaliber gun, werk bullets, so met elke gun. Jy krijg goeie kak, jy krijg baie kak, na jou beste bullets. Hier is jou beste, daar is jou beste ammo vir die M4, maar hierdie ding is fucking goddelik dier. Ek dink hy is M995. M995, kom ons check jy so. $10, $20, a patroon. So, ja, het gaan nie by 2000 iets wees a patroon.
So kom ek sê, jy koop daar en jy gaan hierdie geld vannacht fucking blaas, papa. Maar, het gaan ook oor, beter bullets, beter alles, gaan jy die fight wen. Jy gaan die fight wen nie, jy gaan die ouse kry, sy moer. Tensy hy lucky shot op jou kry, en hy sien jou miskien eerste. Ja, 2400 fokke ronde, nou is het. Dis vir 1 rond, hierdie ou verkoop 900 en iets rond is. Wat 10-10-0 light verkoop is, en jy inskoop hierdie goed soos kak. So jy dit. So ons gaan sommer net BT runs uitloop, all average, standard, max fancy. Ek het baie van hierdie bullets, ek het, oh jy het ek, wonder of ek het. Oh jy kreep, mag boxes. Ek speel by M1, ek speel by Sniper, en ek speel by 762, en ek is net random. Maar ek speel by AK, ek is smaller in my AK's. Dit is een goeie patroon. So dit is wat ek het sal hard, so ek sal extra 60 bullets bring, en ek sal 3 mags extra hard loop. AK mags. Ons vat vir my 1 van die. Ons vat vir my 1 van die. So ek het die bullet in die magasijn. Okay, nice gedoen. So wat ook cool is, suppressors, is ook nogal redelijk belangrijk in die game. Maar ook nie, depends wat jy wil hee, as jy wil hee, ons moet jou rush na jou toe kom, speel unsuppressed, kom hulle na jou toe. Silence kan jy, ander kan die map staan, jy kan skiet, niemand sal hoor van die ander kant van die map. Maar, as ek skiet, kom ek sê, ek sta in die middel van die map, ander is in die hoek van die map, kan hulle my hoor, so dan gaan hulle na my toe druk. Wat, dit hang al wat jy wil hee. Maar begin game, silencers gaan nie, dan gaan nie hoor wees nie. So die hele map gaan loud wees. Trek jy nog duidelijk maar ek. Kut jou pijn sit daar, ek het vir jou, so hier is item cases, wat jy ook kan gebruik om enig iets in te sit. Helmets, suppressors, brille, hier is maar net looks, dit verander niks jou beeld in game, of hier verander niks beeld nie, is maar net vir look. Jy kan baie nice goed opsie, jy kan soos fucking respirators opsit. Bitcoins is baie geld werd, ek dink is 140.000 nou werd. O ja, ek wil jy verduidelik het oor die kappa hierdie. Hoekom het ek hierdie gekry? So dis wat voor jy werk op jou ene actually. Jy werk om hierdie ding te kry. Jy begin met dit, jy werk om dit te kry. En soos kom ek sê, jy het een early edition game, wat hulle nice gedoen het. So jy het net hierdie 4 blokkies. Jy het so'n ander containerkie wat jy mee begin, het net 4 blokkies daai. So dit is die standard edition, wat ek aanraai jy moet eerst koop om die game te experience, kyk of jy van hou, al die goeders. Riders, jy het 8 riders, net te veel worry oor homie. So jy het 7 riders. Elke rider het 'n quest, task, sê ek het al my task klaar gemaakt. As jy al jou task klaar maak, weet Peacekeeper, ek dink is een dude. Yes, internet. Nou moet ek iets kyk hier so. Peacekeeper weet ek, as jy sekere tasks complete, soos in een rij, daar is een rij, as jy later wees, dan kan jy hierdie by in-game, so hulle was nice, hulle gee daarom vir jou, so hier is een, wat is het, een 4x2, so hier is, waar hier in een 9 slot is, so as jy die duurste edition koop van die game, krijg die ene, camera, maar as jy die tasks complete wat vir jou gegeen word, in-game kan jy hier in krijg, wat ook baie nice is, so hier is 8, wat baie nice is, maar jy werk vir die, 3, 6, 9, 12 fucking blokkie sê daar. Dit help jou moerbaar. So as ek een graphics card krijg, as ek bitcoins krijg, kan ek baie meer bitcoins as enig iemand, maar ek krijg so fuck baie nie, maar jy kan baie meer goedie inpak. Maar wat jy nie, waar die game baie verander het ook, ek kan nie helmets in goedie insit nie. Ek kan nie scopes insit nie. Kom ons check. Ek dink nie ek kan scopes insit mee nie. Nope, oh jy kan. Maar jy kan sekere scopes insit. Maar jy kan nie, soos hierdie scope wat ek hier op het, die ene, is een Reaper AR,
Hom kan jy nie insit nie. Hierdie ding kos, dink hierdie ding nou is. Ek gaan nie nou help nie, ek gaan nie nou help nie. Oh god, ja, is die... Sorry, laat dit net goed kom praat. Repy R, noem om die filter by item. So filter by item, kies jy die item en hy geef jou die item en jy kan gaan prijse soek. So jy krijg water as hy, maar hy laat bykie afgaan. 340, 370, 80,000. Net vir huiskoop. Maar dat is nou, dis thermal so. So jy kyk net en jy sien nou heat signature en jy wil beskiet. Dis eindelijk gebreek. Half, maar hulle het ingesit, want het is real life. So dis kom hier, maar die volgende patch wat nou kom, die wipe wat nou kom, ek denk hierdie ding gaan baie rarer wees, en baie duurder wees. Want die ouwens, dis een gam ding ook. Ek denk waar ek nou gaan, ek weet nie, sal kyk wat die map jy wil, wat die map jy wil gaan. Misschien stuur my gauw op WhatsApp wat die map jy wil gaan. Ek gaan vir jou nou die maps wees. Dan stuur jy gauw vir my. Kom ons gaan doen een scavron eerst, maar ek gaan jou wees. Ok, so ons gaan die labs doen nie. Ons het interchange, customs, factory, woods, reserve, shoreline. Ons raai maps. Dit is wat ons nou weet. Labs is een baie moeilike map. Maar dit sal ons later samenspeel. Woods. Customs, Factory, Reserve, Shoreline, Inter. Ek bring hierdie ene nou volgende uit, Streets of Tarkov, dit gaan al wees. So sê my wat een map jy wil join en dan kiet ons op vir hom en dan gaan ons. Wat weet my WhatsApp? So kom ons al die uit. Gaan ook depends wat een map jy speel, wat een gun jy wil vat, verstaan jy? Ek krijg close quarter maps, medium, groot, woods. Net woud, so is net woud. Dis binnen in a factory, so is fucking klein aanraakje. Groot map, shoreline, interchange, medium, so het waar jy binnen a mall rond, of ook buiten, binnen a mall. Ek is ook bezig met tasks vir hierdie ou. Dis is net sideline quest. Wat baie nice is. Maar ek het al die tasks klaar gemaakt. Side tasks. En ek het al tasks klaar gemaakt. Show complete, sien jy, dit is al die taas wat jy het van al. So, dus kom ek sê, hier is ene. Fine, 5 morfiem. Die morfiem wat ek jou gewees het, moet jy binnen in raid kry. Find in raid, so jy moet dit binnen in raid kry. So, op een scav, of in een box, of... kom ek sê, so, fine, hierdie is blikkies wat jy moet kry. Ok, so... Maar ek denk, hierdie is die dude wat ons, wat jy... Ek sê hier so. Part 1, find a missing information. Is nie wat job nie. Mechanic wat jy die box krijg. Kan ek daar nie. Maar hier is gunsmith, so hy sê vir jou, ok, hier is vir jou gun. Vat die gun. Moet jy hier mooi lees, en dan moet om al hy stats te kry wat hy vir jou sê. So, is hier sy AKM. So hy moet... Sighting range moet 800 meter wees of more. Recoil sum less than 400. Ergonomics moet over 57 wees. So jy kan enige gun bou, maar jy moet die, dit moet die aim, maar jy moet die stats vir hom gee. 30 rand mag, al die goeders. Hier soos nog een, nou ek aim is, hier soos, hoe verder jy af met die draak hier fucking goed, anyway. Ek aim, hier is een M1A. So hy wil hier die recoil moet so wees, die weight moet so wees. Less than 7.3 kilograms. So ja. Is jy nog daar, bro? Ok, so ons al, soos ek gesê het, sorry ek het jou nog gebel, maar ek sien het nou reply. Customs. Ok, so customs speel. Ek het my stedels, maar gaan nie te veel, in die beginning game gee jy niks van hierdie ene, daai, daai jy niks ene. Ding wat jy ook kan soek vir is, ok, ek denk ek myne weggegee.
Jy kry key tools waar jy net keys kan insit en sulke goeders en dan daai document cases waar jy ook aan goed kan insit. Maar ja, kom ons hardloop 'n standard gear en dan nou dan hardloop ons gou woods of iets. Kom ek kyk maar net hoe die lag is. Streaming chow my op. So ek het my mates, ek het my extra mags, ek gaan nie grenades vat nie. Get extra mats, okay, daai. Okay, cool, let's go. So, ons gaan doen 'n scav run. Sommer op... Ons gaan woods. Okay, so ek kry verskillende tye ook. Dag. So hier is klaar oggend, hier is laatmiddag. So ek wil nie daar gaan speel nie, want ek gaan in donker in speel. So elke map se duration is, kom ons gaan sommer woods scav. So scav, okay, so scav, jy kan as 'n scav speel elke 15 minute. Ek dink minder as jy nou in die hideout en goed reduce baie van jou goed, maar ek staan nou by die hideout en kom daar is baie verduidelik werk. So het jy scav, elke keer 'n random scav, jy weet nie wat hy op het nie, jy weet nie wat sy gun het nie, jy weet nie wat fok niks nie, jy weet nie wat sy klere aan het, ek haat die klere, want het staan oor al sy uit, maar anyway. Ja, sien jy nou, sien jy, daar het ek 'n scav met headsets, you know. Hy het headsets op, maar is kak headset, maar is daarom headset. Hy het 'n klein backpack op, wat ek kan sien, so 'n shoulder backpack. Hy het 'n fok keder, 9mm fokken submachine gun type ding. Hy het 'n alright vest, actually, dis, hy het nie armor op hier, hy het niks armor op nie, maar hy het 'n vest waar lekker groot spoel, juist. Ek soek my land. Huh? Ek soek my land. Jou land, wat is jou land? Ja, my land. Wow, wow, okay, ja, so nanne. Jy moet dit weer, okay, jou vanavond. So jy scav, so kom ek sê, ok, kom ek gaan aan, ek denk dit eilig soos ek gaan. So sien jy, hy het nou nice vest aan, wat. Dis is 'n preskede, wat ook nie te bear is, maar sy kak aan. Dis 9 minute, jy leg me daar behou, die skree ons in die bene. Maar anyway, so jy scav as jy, kom ek sê, as jy dood gaan verloor jy niks nie, dis nie jou goed nie. Jy hoef nie te worry oor dit nie, het fokkel met jou uit te worry. Maar as jy uitkom, dan kan jy al hierdie kak in jou inventory sit. In jou inventory, daar waar ek jou nou, waar ek rond gaan speel. Dan vat jy al hierdie goed, dan sit jy dit in jou inventory, dan sit jou nou. Dis wat nice is van scavrun, dis kom hulle gesê in die begin, doen jou fokkel scavruns, want dit is free money, is free gear, is free alles. Want jy betaal nie vir die kak nie. Die game gee dit vir jou, elke 15 of 20 minute, snap jy? Is crucial om hierdie te doen, en jy hardloop aan players en jy kan een player doodskiet, jy kan al sy gear van hem verloor, hy sy gear, en dan fucking score jy al sy kak, versin jy, so scav is baie belangrik, maar later game waar ons nou is, wat nou nie is meer erg, ek speel nog maar baie min, omdat ek is kappa klaar, die wipe hulle, bezig met een paar goeders nou, so ons wacht vir die wipe en dan gaan ons weer vanavond speel. En ek het nog geen wipe gespeel nie, ek het hierdie game al baie lang gespeel. Maar ek het nog nooit een wipe gespeel, want ek het opgehou, dan het ek PlayStation toe gegaan, terugkom, so hier gaan soos my eerste wipe is, wat is my nog wel excited geweest. Maar op PMC, my character, as ek ingaan en ek verloor ek alles, maar dit depend. Kyk, jy kan jou goed insure, het kost jou extra geld, as jy in handen wees, dan insure jy dit. As jy dood gaan, kom en sê, een scav skiet jou dood, nie een scav play, jy krijg scav players, en scavs, en players. Ok, so jy krij scav, wat bots is op die game. Ek gaan nou inspawn as een bot in die game, maar ek gaan as een player wees. Ek gaan rondhardloop, lyk soos een player word rondhardloop. Maar dan het jy normale scavs wat net soos die bot lyk. Hulle loop op een fokke richting, en so we los kan ek sien. Internet is gepak. Dat is al beter, he. So dan loop jy net, dan lyk het soos normale scavs. Dan kan jy hulle skiet, maar as jy op 1 skiet, as een scav, en dan is ander scavs aggro teenoor jou, maar as ek nou ingaan en ek skiet nie enige scav, normale scav, nie scav player nie, dan sal hulle my nie skiet nie, hulle is soos my chommies dan, dan protect ons die village van die PMC's af, maar as ek een van hulle gaan skiet, gaan hulle volgens kwaad wees, gaan hulle op my wil skiet, as hulle my sien. En opeens, het gaan nou nie oor as ek hierdie ene hierdie kant van die map skiet nie, ander ene die kant van die map gaan my nou skiet nie, dit werk nie so nie, maar so ja, dit is
Het is niet zo moeilijk, maar je kan vinnig die verschil tussen zien tussen die movement van soos ek as a player scav en een normale scav. Jy sal vinnig die movement sal helemaal anders te lyk, jou alles sal net anders te lyk. Dit sal net, jy sal sien, die hardloop is anders te. Hierdie scavs hardloop is van, jy het my ping ou weg en ek kan jou nie. Kijk, maybe kan ek. Nah. Kom, is my internet so kak? Wat gaan aan vandag? Breekom. 3000 ping, ek sal nooit in my lewe enig iets skiet nie. Breek, gaan gauw internet swap. Okay, check gaan we nou. Okay. Het lijkt nou beter, ik moet mijn phone gebruiken. Okay. Check. Okay, ja, sharp, als er weer. Zeg maar niet dat ik zo lees. Okay. Okay, bye. Okay, so, ek is geloofs dood. Okay, so sien, ek kyk het in my net oor. Ek ons wacht vir die skuif om recht te wees. Ek het in my net oor aan, kan ek vir weer ingaan. So sien, ek het nou die net dood gegaan, iemand om dood, so ek het dood geskiet. So ek het my net oor om die net, koop som hier die kok. Sien al, kyk, 430,000, kyk vir die 3 bitcoins. Hideout, dat is ook een moerse story in die game. Ek wil kijk vir jou so. Ek heb nou nie petrol nie, maar... Al die goed upgrade jy, soos jy gaan nou. Ek sal dit vir jou verduidelik as jy die game enig het, is baie, mis nie complicated nie, maar ek het dit nie verstaan in die begin nie. Ek krijg al hierdie goed nou wat scares vir my ingebring het, so ek het nie wat dit, ek kan al hierdie kop koop. Net scares, ek hou nie van dit nie, koop daai, koop dit, koop dit. Ja, dat ik weer 3 bitcoins van mijn bitcoin farm gekry. So, ja, al die kop nou, nou verkoop. Dit is nog goed verkoop, terwijl ons wacht vrij skuif. Game loop ook beter. Oh, internet, fuck. Sekere characters, mechanics, gear, hulle verkoop sekere goed. Soos vraag ik aan ons 50,000, 9 is 11, 9 is 20. Ek gaan maar net die ding saamvat, ek vind die kuis. Dit is alles verkak nie, kan ek jou wees. Ek goed survive. Met die kit wat ek op het en die ons het al soke goeie kits, maar... Ok, skuif is reg. Ek ons gaan woods.
Custom sal ek op my PMC gaan bry. Nee, daar is nou night run, so ek kan aan gaan met night vision en soke shit. Hierdie duur het AK, as hierdie soke AKM, hy het een side arm, so single fire gun, maar het nie eens een stok op, en so ringig is recoil gaan so fucked wees. Ek het een kakkerige vest op, ek het daarom een backpack op. Maar ek het niks helmets, niks anders te op he. So ja, kom ons check. Ja, dat lyk een bietjie mal. Maar, het help jy vir jou, baie vir jou stats, al seker goed wat jy moet upgrade binnen jou raid, soos elke ding het 3 levels wat jy moet upgrade. Dis alles wat jy binnen raid moet vind, om dan upgrade hier, dan vat het soos fucking 20 uur om dit te upgrade. Dis soos een base onder jou, onder die grond wat jy nou shook het. So jy kan daar binnen rondloop ook, ek kan aan loop, ek kan enter en inloop, en daar was die shooting range wat jy moet upgrade. Kan jy al jou guns toets binnen die shooting range, kyk of jy het like, wat like jy site, nie, ek like het nie, sit aan en op. So die suppressors, toets verskillende suppressors. So, sikke goed, sien soos die gun. Ja, hy kan nie suppressor vat, anyway, nie so. Maam, so stik kak die. Dis, hy skiet hard, dis die 7.62x39 is, ja, is, gaan 10 MPS rond is, maar hy skiet hard, hy is, is, groot kaliber patroons, ek hou met die patroon in sy kop gaan sit, gaan hy val, ek beloof jou. Maar as niks auto, ja, sien, dat was my ping, kie beter, 60, 40, hy spring nog rond, maar, dit is baie beter, maar as hy, right. So, wat ek gespak, ek gaan eerst gewoon trak aan die. Ok, ek het hierby, so leer jy maps op, hou. Hier is een tankie so, net hier boor my. Op, random op die map is hierdie goeders. Dit is nie random nie, is secured locations, maar ek weet al wat allemaal is. Ok, so hierdie character het vir my dit gebring. Hy is spaar aan, hy is 50.000 daar. Hy is vir 20k, en hy is vir 20k. Wat cool is, ek slot die, slot die. Ek kan check of jou maxims, of jou wat boele sê kom. So, zet goeie boele, sien jy onder links, albeid sê hy, as ek hom seker het knopje druk, wees hy PS, 762, en hy is vol. Ek heb extra max, 10, en niks extra boele sê, ek het een mes, wat ek kon nou niks nie gaan doen. Maar ja, kom, sekere tyd, ek het 25 minuut oor, sien hier al boe. 25 minuut oor in die raid wat oor is, as jy het nie maak nie, dan verloor jy het. Daar is al my extraction factory guide, the boat en scav house. So dis alles, moet kijk of ek het gauw kan sien. Maar ja, jy weet nie waar die fucking ons is nie. Daar is nie name en kak wat wees soos Black Ops en... Ek kan hier sit my ou so, en ek in die hele game hier, so iemand die voorbij loop, kiele kom, maar... What's the fun in that? Maar jy krij dit ou, tras my. Bushwookies ou. Dus hier, hy sit met die snipers. Check op net ou, wacht. Daar is een spawn daar, PMC spawn net daar. Maar rechte players spawn. Die PMC's is wat ek het op my end is, hulle spawn daar. Daar spawn 1 die, achter die bome die kan. Daar is spawn daar. Daar kan een spawn daar ook wees, maar nie somme nie. Hierdie map is, hierdie kan spawn mense. En toer aan die ander kant spawn mense. Hardloop. Jy kan hardloop, of jy kan met die mouse wheel sien, daar is dan normale skerf. Daar loop ek een normale skerf, en daar, kom ons dan sê hulle. Maar, hier waar ek nou hardloop as ek soek het, ek sal dit nie doen met my PMC nie, as die manier nie. Ek kan nie so hardloop doen, maar met die skerf, ek het niks om te verloor nie, ek kan net gain, ek kan net kry. Daar is sniper skerf, daar boor rond staan, hy staan gewoonlik daar op. Scash patrol random areas, jy weet nie altyd waar hulle patrol nie. Maar daar sal definitief nie meer daar achter daar waar hy klippe. Daar is een PMC spawn. Maar sy is ook al lang in die raid in, die raid is al amper 20 minuut aan die gang, so hulle is 10-10 en nie meer over die map rond. Maar ons gaan kyk, sien jy, is hier die oude, oh hy het een lekker gun. Maar, nou moet ek al, waar is die ander poepel? Ok, hy loop daar so. Ek hou van hierdie gun. Ek like hierdie gun met. Ok, en hy het vir my armor. Kak, ek gaan nie as die vat nie. Sien jy, soos jy kan hierdie goed alles vat. Nou kan ek so
chest suit. Ek sal teen die hierdie vat, want hy het 'n groter spasiekie. Drop daai, vat daai. Sit sy pockets, moet altyd pockets sit, want daar is gewoonlik nice goed in. Die res moet goed los uit. Want ek soek sy gun. Keer met ek jou skiet. Fuck that man. Yesie. Maar dis shotguns vir jou papi. Dis shot health. So ek het daarom nie bloei nie, wat moer baie beteken. Maar ek wil hierdie. Wil ek. Yes, dan ek het van my getrap hou. Hier ek het al lang terug gespeel. My aiming is so fucked. Hy is my arms geblek, ek kan fokkel omdrein die nie. Dan gaan ek jou wys as jou arms geblek is, hoe fucked up is dit. Die doos is nog geskiet. Ja, dit is nog jou nie. Dis ek kom hy bykie meer iets gevat het, want hy het hy level 4 armorkie ophaal. Dat ek gaan discard, dan gaan hy hy level fucking 4 armor ophaal. Kom maar zo bij bullets. So hier is een armor west. So jy kry armor en west. Hier is alles armor west. Je kan er niet aan een armor opzetten. Maar ja, shotgun. Shotgun for the window man. Gebruik ook. Kijk, pockets hier zijn nou zomaar CPU, matches, fucking boltstock. Kijk, zo uit elk bit geschiet het. Dat is maar verf. Vier magazijn. Kan, maar. Players, waar hulle daar doen. Maar hoe dit ook werk, daar is wat daar kan spawn. So is daar, is nie daar, daar, by hoek, daar, oorkant aan die water. Reg rondom daar, daar spawns daar, daar spawn daar, toer, aan die ander kant. Hulle moet hierdie kant kom extract. Daar is wat hierdie kant spawn, moet daar kant extract. So dit is soos 'n cross map type. Ok, al my fucking mates is amper klaar, maar gewoon ek, oei, so my key, hierdie key is gewoon nie baie hier nie, maar hy is nou useless, maar early game, lekker key. Waar is hy? Kan on jou. Ah, het is maar ek. En so gaan jy aan, so upgrade jy jou gear. Nee, hy het nou vir my beter west, maar wat ek kan doen is met die west, ek kan so maak. Dis wat jy van gepraat het van stacking. Ja. Nou drop ek, want ek gaan nou nie meer die shotgun gebruik nie, nou gaan ek hierdie insit. Ja. Skryf daai daar, want ek het nie meer die gun nie. Die gun het ek nog, die gun gaan daar sit. Zo te zijn backpack, en diezelfde size backpack, want zo dan is hier weer zo'n cereal, echt niet wat ik wil eet ging. Ja, ik heb een beetje dalen daar, zo ook. Maar, ja, dit is een normale scav, dat is een normale scav, dit heeft niks met players zitten waar niet, dit is net, ah ja, zo. Hulle, dit is rekenaar based. Maar sien jy wat ek gesê het, ek kon nou kon ek by hom rondloop, ek kon teen hom loop, hy wys my yes, maar toe kom Piet toe. Want daai spelers wat hierdie kant skiet. Hierdie map is woods, is my fucking favorite map. Ek love die fucking map. Dit se vermaak is so reg met bullets. Oh shit, hy sê 58 boys. Hier is groot kit 58. Maar, ons kyk. Hulle is hierdie kant in hierdie boomlijn nie waars gedink. Ah, moet nie my nou skiet nie. Dan niks met jou uit te waai nie.
Nee, soos jy kan, ek kan my muis scroll. Hoor jy, nou hoor jy niks loop nie, hoor jy? Ons al fokkel. Silent, wat ek starig. Scroll jou muis op, sien jy daar onder by jou health en goeders, daar so bar wat op en af. En hulle skiet op my. Twee. Maar ja, hulle het nou net die beter guns, ook nie, hulle het sights op. Steel alles, ja, is my skaan nou. Ja, boerboel, is een player, is een PMC, is een fysische player wat my nou geschiet het. Maar ek het hem een keer raak, ek weet ek het hem een keer raak. Sien, het geet jou stats. Hulle het hierdie ook nou niet ingesit, ek sê nou wees. Maar hulle het hierdie ook niet ingesit. Zo, ek sê loading screen.